Een doodgewone vrijdag in die schoolvakantie het vir die kinders van laerskool-generaal Dalarai een avontuur van pret verander dankzij die veeartsstudenten van Pretoria Universiteit. Die bedrijvige kinders en studenten het heerlijke lekkernye vir die dieren in Johannesburg dieretuin gemaakt. Vingers vol grondboekieboter is ingespan om hierdie vingerhapies te maak. Dennebolle is omskep in een soethapie vol sade terwijl een ander groepie kinders vugte soesaties gemaakt het vir die dieretuinse ape. Nadat die lekkernye aan mekaar gesit is, was het hokke toe om dit vir die baie gretige inwoners te gee. Ons is een groep studenten van Onderste Poort, wat dit deel, dis deel, vorm deel van ons kursus, en ons het vandag die dieretuin gekies om die kinders te bys, dat hulle projekte kan doen by die huis, selfs om die dieren by hulle eie huis te verryk. Want dieren raak verveeld, soos enige mens verveeld raak, en omdat hulle nou vakantie het, weet hulle baie goed dat hulle lekker verveeld kan wees. En dit is kinders wat geïdentificeerd is deur solidariteit, wat uit 'n moeilike agtergrond kom en soos ons het besluit vandag, ons wil hulle graag motiveer en net op 'n verrykende manier wys dat daar moeilike loopbaan is in versorging van dieren en dalk selfs van hulle kan dalk selfs die zookeepers word of dalk veeartse, enigiets. So dit is wat ons vandag probeer. Oor water geleer, ons moet die water los nie, ons moet die water respecteer en ons moet die kraan oplos en die pampiere in die water gooi nie.